deur sy volmaakte lewe en daarna deur sy Seun dood aan die kruis vir ons, het Jesus as middelaar ingetree om 'n nuwe verbond tussen ons en God aan te gaan. Deur sy dood het Jesus die doodstraf wat ons verdien gedra en 'n beter nuwe verbond moontlik gemaak. Hierdie waarheid word verduidelik in Hebreërs 10 vers 5 tot 10. Met Jesus se volmaakte gehoorsaamheid soos vereis deur die verbond. Die aanhaling verwys na Psalm 40 waar Dawid sy begeerte verwoord om van die staanspoort af heeltemal gehoorsaam aan God te wees. Kyk, ek kom. In die boekrol is dit my voorgeskrywe. Ek het lus, o my God, om U welbehae te doen en U wet is binne in my ingewande. Psalm 40 vers 8 en 9. Hierdie psalm gee uitdrukking aan die voorwaarde van God se verbond met Israel, gehoorsaamheid, wat 'n verligting meebring om God te behaag en 'n wet wat op die hart geskryf is, soos gesien in Deuteronomium 6 vers 4 tot 6. Maar wat Dawid slegs kon begeer om te doen, het Jesus vir sondaars volbring. Met die vleeswording van Jesus in gedagte, het hierdie psalm vir Paulus besonderse betekenis gehad. Jesus het die gehoorsaamheid van die nuwe verbond beliggaam. Hy is ons voorbeeld. Ons is gered, nie slegs omrede sy Seun dood nie, maar ook omrede sy volmaakte gehoorsaamheid. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 19 Februarie.